My naam is Breytonbach. Ek en my man het verhuis vanaf Hartenbos, waar my pa albei bouprojekte gedoen het. Ons het gedurende 2019 bietjie begin rondkyk vir erwe, waar ons vir Pieter, eienaar van die plaas, ontmoet het. Daar was so 3 erwe beskikbaar, waaruit ons kon kies en toe besluit, hierdie erf is definitief vir ons bestem. My ondervinding van die koop was regtig baie goed gewees en Pieter het ons regtig mooi gehelp. Ons het regtig 'n plek gesoek waar ons die buitelewe kan geniet en ook die natuur. Ek en my man is albei avontuurlustige mense wat bergklim staproetes doen, fietsry en vele meer. By Fynbos is ons bevoorreg om wild te kan sien op jou voorstoep. My ouers David en Naomi het aangesluit by ons in Desember 2022, na ons klaar was met die bouery. Ons het ons eie projek gedoen en met afstand het my pa my baie raad gegee, waar ons ure oor die telefoon gepraat het en seker gemaak het alles verloop mooi. Ek kan net sê dat ons regtig waar bevoorreg is om hier te kan woon en so ook my ouers by ons te kan hê. 'n Mens se lewe is vinniger as wat jy dink. Soos 'n warrelwind is alles verby. Geniet elke oomblik.